Romeine 2 vanaf vers 12 tot vers 16. Hy sê dan vers 12, want allemaal wat sonder wet gesondig het, sal ook sonder wet verlore gaan. En allemaal wat onder die wet gesondig het, sal deur die wet geoordeel word. Omdat nie die hoorders van die wet by God geregverdig is nie, maar die daders van die wet geregverdig sal word. Want wanneer die heidene, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle geen wet nie. Omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee, en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook verontskuldig. In die dag wanneer God die verborgen dinge van die mense deur Jesus Christus sal oordeel, volgens my evangelie. Net tot sover die voorlesing uit die woord van die Here gevra, dat u net so bly sit en dan bid ons saam. Ons groot en aanbiddelike hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vandag weer voor u te kan buig. Baie dankie dat ons kan weet dat u die ware God is, die enigste God, die lewende God, die een wat van ewigheid af bestaan en die een wat tot in alle ewigheid gaan regeer. Baie dankie vir die voorreg, Here, om u te kan ken. Baie dankie vir die voorreg om deur Jesus se kruisdood u ons Vader te kan noem. Baie dankie vir u liefde en u genade en u sorg elke dag oor ons. Dankie vir die voorreg ook om vanoggend weer met die woord besig te kan wees. Baie dankie dat ons sterk kan steun op die werk van die Heilige Gees om in ons harte hierdie woord lewend te maak. Baie dankie Here vir die voorreg om te kan bid vir hierdie gemeente ook. Dankie dat ons kan bid vir die herderspaar, vir Dr. Andre en vir mevrou Annetjie, dat u asseblief u seën ook op hulle en hulle werk hier sal laat rus. Dankie dat ons kan bid vir hom ook in die herstelproses na die prosedure wat hy ondergaan het, en so ook vir elke een van die ander persone wat genoem is tydens die afkondigings, wat u nie net by die naam ken nie, maar u weet ook van elke kwaal. U woord sê vir ons dat daar nie 'n haartjie is wat van ons hoof kan afval, sonder dat u daarvan weet. En ons wil hulle opdra aan u, en pleit dat u asseblief genadig sal wees. Here, baie dankie dat ons kan bid vir die in die gehoor ook, die wat genoem is en dalk ander wat treur en in rou is oor geliefdes wat hulle aan die dood afgestaan het. Sal jy hulle asseblief troos in hierdie tyd soos wat u alleen kan doen. Baie dankie Here, dat ons weet dat u die God is wat naby is aan die wat gebroken van hart en verslaaf van gees is. Here, baie dankie dat ons kan bid vir die gemeenskap hier rondom ons en ook vir die land waarin u ons geplaas het. Baie dankie dat ons kan bid dat u siele sal red in hierdie land. Dit is vir ons die belangrikste en die grootste saak, Here, want ons besef dat na hierdie lewe lê daar ewigheid voor. En dat 'n mens net op een van twee plekke dit kan deurbring, of 'n ewige verdoemenis weg van u af, of 'n ewigheid in u teenwoordigheid in die hemel. En ek bid asseblief, Here, dat u deur die werk van die Gees en ons as die kinders wat die evangelie verkondig, mense na jouself toe sal trek. Baie dankie dat ons kan bid ook vir die gebeure in die wêreld wye, soos wat daar vanoggend ook genoem is. Ons dink aan die oorlog tussen Rusland en Oekraïne, dat u daar ook asseblief uitkoms en genade sal gee. Maar ook wye, Here, u ken die omstandighede en baie dankie dat al hierdie dinge ons ook eintlik net kan laat uitroep, Here, dat u asseblief sal kom. Daar is so verlange in ons hart as u kinders na daardie dag wat ons by u gaan wees en al hierdie dinge, die boosheid, die sonde, die goddeloosheid, die ongeregtigheid tot 'n einde gaan kom. Maar aan die ander kant, Here, is dit 'n benoudheid ook in ons hart, omdat ons besef hoeveel mense daar vandag nog is wat u nog nie ken nie. En in daai opsig sê ons vir u elke dag dankie, Here, vir u tyd van genade wat u nog gee vir mense wat nog nie gered is nie, dat hulle gered kan word. Maar Here, baie dankie dat ons nou net kan vra dat u met ons sal praat deur u woord, en dat u naam groot gemaak sal word in alles wat hier gesê en in die res van die verrigtinge sal gebeur. Amen. Nou, ek wil graag met u praat oor 'n gedagte vanoggend en vanmiddag wat by mekaar aansluit, en albei van die boodskappe gaan gaan oor die gewete van die mens.
So in vanoggend se boodskap, ons het nou gelees in vers 14 daarvan, ek sal dit nou weer vir julle lees. Hy sê daarso, want wanneer die heidene wat geen wet het nie van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self een wet, al het hulle geen wet nie. En dan vers 15, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saamgetuienis gee en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook verontskuldig. Excuse toch, het lyk my daar is een probleem met die rekenaar. O, daar is hy werk. Lyk my net nie voor nie. Excuse man. So, ek wil graag net om vir jy vooraf te sê, terwyl jy die rekenaar recht krijg, graag met jy praat dan oor die gewete. Nou wat ons vanochtend gaan doen, ons gaan kyk na wat is die gewete. En is ook relevant wanneer ons dink aan hierdie twee sientjies wat vanochtend gedoop is en die verantwoordelikheid van die ouers om hulle op te voed in die tig en vermaning van die Here, dat die Here vir elke mens een gewete gegee het, wat help ook om te besef wat reg is en verkeerd is en wanneer jy dit doen. En die Here te vertrou daardeur ook, dat dit hulle sal begelei om uiteindelik by die Here uit te kom. Dan nadat ons gaan praat oor wat die gewete is, gaan ons een bykie stilstaan by twee types gewete waarvan die Bybel praat. Die een is vanochtend een gebrandmerkte gewete, is een gewete wat nie meer functioneer soos wat hy moet nie. Hy waarskie nie wanneer hy moet nie. En dan vanmiddag met die diens gaan ons praat oor een swak gewete. Is amper soos een oorsensitieve gewete wat waarskie wanneer hy nie veronderstel is om te waarskie nie. Jy het amper gedink daar dat het is soos een skildklier. As hy gezond functioneer is het goed, maar ooractieve of onderactieve skildklier, al twee het nadele wat het inhou vir die lichaam. En so ook die gewete, as hy gezond functioneer, is een wonderlike mechanisme, wil ek amper sê, wat die Here ons mee geskape het. Maar wanneer hy onderactief of ooractief is oor dinge wat nie verkeerd is nie, dan is het een probleem. En ons gaan na daar die twee gedagtes kyk. Handelinge 24 vers 16, sê Paulus hierdie woorde, hy sê, daarom oefen ek my ook om altyd voor God en die mense een rein gewete te hê. So hy sê die begeerte recht hier, hele paar keer, vooral van Paulus, wat die mens lees, dat hy wil met een goeie gewete leef, een rein gewete leef, voor die Here en voor mense. So kom ons begin by die begin, en ons vraag die vraag, maar wat is een gewete? Ek het vanochtend vir die kinders daar in die etenstafel gevra, of hulle vir my kan sê, wat is een gewete? En ons het nou lekker gesels daar oor, dit is hierdie, iets wat God vir mens geskaap het. Maar amper sê die stemmiekie as ek het so kan uitdruk. Wat wanneer jy iets reg of verkeerd doen, jou laat of as jy reg doen, dan voel jy blij daar oor, jy voel goed daar oor, maar wanneer jy iets verkeerd doen, dan is dit die ding wat jou laat skuldig voel. Ons praat mos van een gewete wat jou pla. Jy voel sleg, jy voel neerslagtig, jy voel skuldig, bang partykeer, want jou gewete werk aan jou, jy besef, maar jy het nou iets gedoen wat jy nie moes doen nie. En dit het my laat dink aan iemand wat op een stadium toe hulle geskryf het, juist oor die gewete in een boek, hierdie voorbeeld gebruik. Hy sê, in 1984 was daar een vliegtuig van Avianca lugredery, dis een Suid-Amerikaanse lugredery, wat geval het. Al die mense in die vliegtuig is op slag dood. En altyd na so'n vliegongeluk, dan kyk hulle ons na die vlugopnemer om te bepaal wat het skeef geloop, hoekom het hierdie vliegtuig geval. En hulle het dieselfde gedoen met daar die spesifieke vlug. En toe hulle nou kyk na die klankopname wat opgeneem is net voor die vliegtuig geval het daar in die kajuit, toe hoor hulle hoe die vliegtuig sy ingeboude waarskuwingssysteem die vlieënier gewaarskie het. En hy het vir hom gesê in Engels, pull up, hy waarskie mos, want hy tel op die radar, maar hier is nou iets voor, obstructie, een berg of een ding. En die vlieënier het gedink dat die ingeboude waarskuwingssysteem is foutief. En uiteindelik het hy net gesê, man, bly stil, en hy sit hom toe nou af. En kort na dit, toe is hulle in een berg in en al daar die mense is oorlewe. En daar die ingeboude waarskuwingssysteem is baie soos die gewete wat God vir ons gegee het. Wat waarskie as jy besig is met verkeerde dinge, dat jy is op pad om jou lewe te vernietig. So daarom moet ons net die gewete sien as 'n slegte ding, soos wat baie mense vandag wil doen, en sê, man, as ek net van hierdie gewete kan ontsla raak, wat my so wakker hou in die aand, om hom af te sit, en ons gaan nou daar oor praat, is soos om die waarskuwingssysteem af te sit, wat die Here daar gestel het, om ons te beskerm, om nie ons lichaam te vernietig nie, of ons lewe te vernietig nie. Een ander manier wat 'n mens die gewete ook mee kan vergelyk,
En jy sal nou oplet, hier is 'n redelike dik pleister op my vinger vandag. Die gewete het dieselfde effek vir 'n mens se siel, kan jy amper sê, as wat pyn het vir die liggaam. Nou wat gebeur het gisteraand, het probeer vir die kinders vleis in blokkies sny en ek het in die proses nie baie mooi opgelet nie. En toe nou moet die mes redelik diep in die vinger ingesny. En die oomblik wat jy pyn voel, wat gebeur? Jy ruk weg. Soos om jou vinger op 'n plaat te sit of jou hand op 'n plaat te sit, as jy pyn voel, ruk jy weg. Want soos 'n ingeboude waarskuwingssisteem wat sê as jy jou hand daar hou, gaan dit skade veroorsaak. So weer, soos pyn goed is om jou te keer om nie jou liggaam skade aan te doen nie, soos die gewete daar om jou te waarsku om nie jou geestelik jou siel te vernietig nie. En ons gaan so 'n bietjie kyk dan nou na hoe dit werk. Nou Romeine 2 vers 14 en 15, vir al daai gedagtes in vers 15, beskryf dit baie mooi. Nou in die gedeelte praat hy daarvan dat selfs mense wat nie die wet van God het, die woord nie, het 'n basiese kennis van wat reg en verkeerd is. Onthou, ons word gebore met 'n basiese kennis van wat reg en verkeerd is. Selfs iemand wat nog nooit 'n Bybel onder oog gehad het nie, as jy vir hulle sou vra, is dit verkeerd om iemand dood te maak? Sal vir jou kan sê, ja, is verkeerd. Of is dit verkeerd om iemand anders se goed te steel? Sal vir jou kan sê, ja, dis verkeerd. En wat hy dan nou sê hierso, is hoe die gewete werk. Hy sê daarso, net weer die twee versies, want wanneer die heidene wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle geen wet nie, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan. So dis nou 'n basiese kennis van reg en verkeerd. En dan sê hy saam dit, terwyl hulle gewete saam getuienis gee en die gedagtes mekaar onderling beskuldig of ook veronskuldig. So dis die twee kante, dis wat die gewete doen. Hy tree op volgens wat jy glo reg of verkeerd is. En as jy doen wat reg is, dan veronskuldig hy jou. Hy laat jou voel, maar jy het nou die regte ding gedoen. En as jy verkeerd doen, dan beskuldig hy jou. Nou die ding van die gewete is, jy kan hom nie flous nie. Jy kan vir mense nog probeer oorreed dat dit wat jy gedoen het nie verkeerd was nie. Jy kan jouself probeer oorweet, maar hier binne weet jy wanneer jy verkeerd opgetree het. So dit is iets wat die Here vir ons gegee het, wat help om dinge te bestuur soos wat ons dan nou die pad stap. So as 'n mens dink aan 'n gewete wat beskuldig, dan dink ek aan die voorbeeld van Dawid in 2 Samuel 24, toe hy die volk getel het wat hy nie moes doen nie. En toe doen hy dit en ons lees daar, maar Dawid se gewete het hom gekwel, sy gewete het hom gepla, het hom beskuldig hier in sy binneste, dat hy nog geweet, hy het nou iets gedoen wat hy nie moes doen nie, nadat hy die volk getel het. En Dawid het aan die Here gesê, ek het swaar gesondig deur wat ek gedoen het. Die Here vergeef dan nou nog die skuld van u knegt, want ek het baie dwaas gehandel. So kan jy sien die waarde van 'n gewete. Toe hy besef, ek het nou verkeerd gedoen, toe dryf dit om na die Here om te sê, Here, ek is jammer oor dit wat ek nou gedoen het. Ek het sonde gedoen, ek moes nie dit gedoen het nie. Dink aan 'n ander plek ook wat die Bybel van praat oor, net om te beskryf hoe die gewete werk, baie mense beskuldig het. U sal onthou in Johannes 8, sleep die fariseërs en skrifgeleerdes sleep 'n vrou daarson na die Here toe wat in owerspel betrap is en hulle vra toe nou wat moet gebeur met haar, omdat hulle hom probeer vasvra het eintlik dat hulle wou hê dat hy sê maar sy moet die dood verdien. En toe skryf Jesus mos op die grond en hy sê toe vir hulle daarson dat die een van hulle wat sonder sonde is moet die eerste klip optel en gooi. En dan lees ons in Johannes 8 vers 9 hierdie woorde, en toe hulle dit hoor, het hulle deur hul gewete bestraf, vir een weggegaan, van die oudste af tot die laaste toe, en Jesus het alleen agtergebly, en die vrou wat daar tussen hulle gestaan het. So die gewete het hulle bestraf, hulle het geweet, hulle is nie sonder sonde nie. Aan die ander kant, die positiewe manier waar die gewete werk, dink ek aan 'n voorbeeld soos waar Paulus, ag, die Hebreërskrywer, baie meen dit kon Paulus wees, in Hebreërs 13 vers 18 geskryf het, bid vir ons, want ons is oortuig dat ons 'n goeie gewete het, omdat ons in alles goed wil wandel. En jy sien die mooi gedagte daarso. Ons glo dat ons 'n goeie gewete het, want ons wil in alles goed wandel. Ek wil doen wat reg is. En dan beskuldig 'n mens sy gewete jou nie. Nou gaan ons kyk, nadat ons gesien het hoe die gewete werk, na wat kan gebeur, die gevaar eintlik, van wanneer jy daai gewete van jou stil maak. Dat dit amper is soos daai vliegtuig se waarskuwingssisteem wat afgeskakel is
en die ellendige gevolgen wat het gehad het vir allemaal wat daar aan boord was. Ons praat dan ook vanochtend oor die gevaar van een gewete wat stilgemaak is, en dan vanmiddag as die Heere wil oor een gewete wat zwak is, wat ooractief is. 1 Timoteus 4 vers 2 praat van so'n gemeente. Ach, nie gemeente, nie gewete. Hy sê daar so in 1 Timoteus 4 vers 2, deur die geveinsdheid, as ons voorgee, valsheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete. Nou, as ek denk aan brandmerk, dan hoor jy amper die tsss, van wanneer jy een stuk vleis op die rooster sê, die brand, nee. Nou net so ook, wat hulle ons baie keer dieren vat, as hulle brandmerk, en dan die warm eister druk op die dier, dat hulle om brandmerk. Nou die ding is, as jy, sê nou maar jou hand sou sit, so op die warm rooster, en hy sou brand en skroei daar, hy brand die sene wees door, het maak om later, as dit herstel, dan baie keer, dat mense geen gevoel meer het, op die plek waar ons nou ernstige brandwonde opgedoen het. So as jou gewete gebrandmerk is, dan gaan het al oor, hy is gevoelloos. Hy reageer nie meer soos wat hy moet nie. En dit is baie gevaarlik. En dit gebeur op twee maniere. Aan die een kant gaan die mense gewete stil geraak word deur om aanhoudend te onderdruk. Romeine 1 vers 18 praat daarvan, hy sê, want die toren van God word van die hemel afgeopenbaar oor al die godeloosheid en ongerechtigheid van die mense wat in ongerechtigheid die waarheid onderdruk. Jy weet wat's reg, jy weet wat jy moet doen, maar jy onderdruk dit. Dink aan 'n voorbeeld daarvan, as jy veronderstel, ek sê nou nie, jy het dit al gedoen nie, maar veronderstel een mens sou as kind een lekkertjie steel uit die kas uit, wat jy weet jy nie mag nie. Hoe is dit die eerste keer, wanneer mens so iets doen, wat jy weet jy doen nou iets, wat jy glad nie mag doen nie. Jou hart klop jy in jou keel, jy is benauwd, jy sweet, jy is bang, jy gaan uitgevang word, en as jy het gedoen het, jy voel skuldig, jy voel sleg. Het voel amper asof wanneer jy het gevat het, of jy wil kyk, wanneer gaan die weerlig jou nou tref, oor die verkeerd wat jy gedoen het, nee? Maar wat gebeur die tweede keer? Nog jou hart klop erg, jy stres, jy is gespanne, jy voel sleg, maar so piekie minder. Derde keer, as jy wegkom daarmee, nog minder. Die 100ste keer wat jy steel, laai jou amper nie meer nie. Elke keer wat die mense gewete onderdruk word, is dit asof hy stiller raak. En uiteindelik eindig jy op een plek waar hy gevoelloos is. Jy voel niks nie. Baie keer sal ons sê van, sê nou maar reeks moordenaar wat in die tronk is, dat die persoon het nie gewete nie. Het jy al die uitdrukking gehoor? En die persoon het een gewete, hy is so onderdruk en so gebrandmerk dat hy nie meer functioneer soos wat hy moet nie. Daar is nie meer skuldgevoel waar daar skuldgevoel veronderstel is om te wees nie. En dis bitter gevaarlik. Dis soos om die vliegtuigse waarschuwingssysteem af te sit en jy dink die irriterende skuldgevoelens is nou uiteindelik weg, maar as jy jou oë uitvee, vlieg jy in die berg vas, jou lewe word verongeluk, en dit is een groot ramp wat verhoed kon word as een mens aggegee het op dit wat God vir ons gegee het. Nee, en ek dink aan een voorbeeld daarvan, nou is verskillende mense na wie een mens kan verwys wat hulle gewete onderdruk het, en wie sy gewete dalk gevoelloos begin raak het, dink aan Farao wat sy hart verhard het, dis om jou gewete te onderdruk ook. Maar die een wat vir my skrikwekkend was, is die voorbeeld in Jeremia 36 van koning Joakim. Nou wat daar gebeur het, is Jeremia was een profeet wat die Heere gestuur het om te waarsku oor die sonde waarmee die volk besig was, die dreigende ballingskap wat op pad was, dat die koning van Babel gaan kom as gevolg van die volk wat hulle rug op die Heere gedraai het en hulle sonde en die afgode wat hulle gedien het, dat hulle in ballingskap weggevoer gaan word, dat mense en diere groot ellende gaan beleef. En die Heere skryf daar so of sê vir Jeremia in Jeremia 36 vers 2, dat hy 'n boekrol moet neem en alles wat die Heere vir hom gesê het moet opskryf en het gaan lees voor die ore van die volk by die tempel. Ons lees daar so, neem vir jou 'n boekrol en skryf het daarop al die woorde wat ek met jou gespreek het oor Israel en Juda en oor al die nasies, van die dag af wat ek met jou gespreek het tot die dag, van die dag van Josia af tot vandag toe. Nou hoor die hart van die Heere oor dit, hoekom moes hy dit neerskryf? Miskien sal die huis van Juda luister na al die onheil wat ek van plan is om hulle aan te doen, so dat hulle hul bekeer, elkeen van sy verkeerde weg
en ek hulle ongeregtigheid en hulle sonde vergewe. Is die hart van die Here, hy wou hulle vergewe as hulle hulle bekeer. Jeremia self was verhoed om na die tempel toe te kan gaan op daai stadium. Hy stuur toe vir Barig, die skrywer, sy skrywer om te gaan en nadat hy alles neergeskryf het, gaan lees hy dit daar by die tempel. En ons lees in Jeremia 36 vers 21 die volgende: Toe stuur die koning Jehidi om die rol te gaan haal. Nou net voor dit wat nou gebeur het daarso, is hulle het toe nou agtergekom, iemand het gehoor wat gelees is, hy het geskrik, hy gaan toe na die vorste van die koning toe, hy sê vir hulle, julle moet hoor wat hier gebeur het, wat gelees is, hulle roep toe vir Barig om dit vir hulle te kom lees, en hulle skrik en hulle dink, maar hier is een probleem, die koning moet hiervan hoor. Hulle sê toe vir Barig, hy en Jeremia moet gaan wegkruip, waar niemand hulle gaan kry nie, want baie keer, meeste van die tyd was die profete, wat die oordeel van God moes aankondig, nie baie gewild onder die volk nie, nee, vooral die wat wil aangaan hulle sonde. En hulle gaan toe nou na die koning en vertel van hom. En nou sou mens dink, met die sonde en die verkeerde waarmee hulle besig was, dat sy gewete hom sou pla en hy sou sê soos Dawid, Here, ek is jammer, ons het gesondig. Ons moet terugkeer na iets. Maar kyk hoe hard was hierdie man se hart, hoe ongevoelig was sy gewete. Vers 21, toe stuur die koning Jehidi om die rol te gaan haal. En hy het gaan haal uit die kamer van Elisama, die skrywer, en Jehidi het gelees voor die ore van die koning en van al die vorste wat by die koning staan. Nou staan allemaal daar by mekaar. Terwyl die koning gesit het in die winterpaleis in die 9de maand met die brandende vuurpan voor hom. So sien die prentjie, hier sit die koning, al die vorste is rondom hom, dis winter, hy is by sy winterpaleis en hier is ons een brandende vuurpan hier voor hom wat hulle warm hou. En nou gaan het begin lees word. En elke keer het hy, as Jehidi drie of vier kolomme gelees het, dit met die mes van een skrywer stikkend gesny en in die vuurpan gegooi wat op die vuurpan, in die vuur gegooi wat op die vuurpan was, totdat die hele rol in die vuur op die vuurpan verteer was. So elke keer, dan lees hy so drie of vier kolomme, en dan kom die koning en sny dit af, en dan gooi dit in die vuur, en hoor hierdie woorde, en hulle was nie verskrik nie, en hulle het hulle klere nie geskeer nie, die koning en al sy dienaars, wat al hierdie woorde gehoor het, kan jy sien, Die Here wil geleentheid gee dat hy hom bekeer. Hy stuur vir hom hierdie boodskap van hulle sonde, die oordeel wat op pad is, en hy voel niks. Sy gewete wat gebrandmerk is, is 'n hart wat kliphard is. En die uiteinde daarvan, paar verse later, na die Here vir Jeremia gesê het om alles weer op te skryf en ander dinge by, lees ons hierdie woorde in vers 30. Daarom so spreek die Here aangaande Jojakim, die koning van Juda, Hy sal nooit een hê wat op die troon van Dawid sit nie. Hy sal nie weer een nageslag hê van hom wat sit op die troon nie. En sy lijk sal weggegooi nie. Bedags in die hitte en s'nachts in die koue. Dis die uiteinde daarvan om jou gewete aanhoudend stil te maak. En stil te maak, totdat het so ongevoelig word, dat jy net niks voel nie. Jy vernietig jou lewe. Want een mens druk dit toe wat die Here daar gestel het om ons te beskerm. Die ander manier wat een mens gewete stil gemaakt word, so die een is jou onderdruk om aanhoudend, totdat die dinge wat jou moet pla, jou nie meer pla nie. Die ander manier wat jou gewete stil gemaakt word, is deur misleiding. Nou hierdie is belangrik om te verstaan. Ek gaan eers weer vers 15 vir ons lees. Hulle sê, omdat hulle toon dat die werk van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee. Nou, wat aan die gang is daar, mense gewete werk nie onafhanklik nie. Jou gewete werk op grond van dit wat jy glo, reg of verkeerd is. Nou, ons het gesê, almal word gebore met 'n basiese kennis van wat reg of verkeerd is, en die gewete reageer daarop. Maar, soos wat 'n mens aangaan met jou lewe, en jou verwysingsraamwerk gevorm word, wat jy glo is reg en verkeerd, is dit waarop jou gewete jou gaan aankla of aanmoedig. So hy werk onafhanklik op dit wat jy glo. En basiese kennis het ons allemaal, maar soos wat jy aangaan, as jy later aanhou hoor en later begin glo, dat sekere ding wat God se woord sê verkeerd is, nie verkeerd is nie, en jy glo dit. Jy word mislei om te dink, nee man, dit is nie regtig verkeerd nie, sodat ons baie keer hoor vandag, mense dinge wat die woord verbied en sê, dis sonde, dis 'n gruwel, dis verkeerd, sê, nee, dis nie sonde nie, dis reg. Dan gaan jou gewete ophou om jou te waarsku, want jy glo, dis nie meer verkeerd nie. Kan jy verstaan, dis misleiding. Nou, net om te verduidelik hoe dit werk,
Denk aan kinders. Een voorbeeld, een keer wat ik in die huis gezien heb, wat gebeur het, en het my so hier aan laat denk. Nou, kinderkies, wanneer jy klein is, wanneer jy net so kan kruip, dan weet jy die versoeking van een muurprop vir een kind. Hulle kruip in die gang voorbij en hulle sien die muurprop, en hulle weet nie, dat kan gevaarlik wees om hulle vinger in die prop te druk nie, want hoe moet hulle dit weet? Hulle sit daar en al wat hulle sien is, hier is een gaaikie en hier is een vinger en het lyk of die twee pas. En hulle wil het indruk. En as ons het sien, dan skrik ons ons boeglam en ons sê, nee, jy mag nie dit doen nie, pas op, shushu, eina, moenie. En dan leer hulle iets. Nou wat die volgende keer gebeur, ek het gesien in ons eie huis, nou ons dop, want een van ons kinders, is nou skaam as ek haar naam noem, so ek gaan dit nie doen nie, was op die ouderdom, sy in die muurprop was so, as ons al kry, dan gesels hy moet hulle as hy nie haar vinger mag inset nie. Die tweede keer wat gebeur, na hulle weet nou, het is gevaarlik, ek mag het nie doen nie, wat gebeur? Hulle sit daar, ons loer om die hoek, sit so, ek so, gaan die vinger weer. Hy kyk hier en weer, kan jy verstaan, want nou weet hulle, ek mag nie die doen nie. Kan jy sien, so die gewete werk op grond van dit wat ek weet, reg of verkeerd is. En dis hoekom het so belangrik is, as ons praat met doopouers, wat ons sê, jy moet jou kinders opvoed in die tug en vermaning van die Here, jou kinders se gewete gaan werk volgens dit, wat hulle geleer word, reg en verkeerd is. Dis ook om het so belangrik is om die woord van die Here in jou kinders in te bou, want hoe meer hulle onderlees in die woord, hoe beter gaan God se ingeboude waarskuwingssysteem hulle kan begelei. Hoe beter gaan hulle weet wat is reg en wat is verkeerd en wat gaan my lewe verongeluk en wat nie. Nou gaan nou vir jy lees die grond daarvan in die woord, maar dink die teendeel wat baie keer vandag gebeur. Ouers wat hulle kinders glad nie die Bybel leer nie, nie tyd maak om Bybel vir hulle te lees nie, nie moeite doen om hulle by 'n sonnaarskool byvoorbeeld uit te kry nie, maar hulle sit dag vir dag voor die televisie, hoor net gou die wat kan gebeur. Baie keer vandag wat gepropageer word deur selfs kinderverhale, is dinge wat die woord van God verbied. Sonde wat op 'n mooi manier net so verdraai word dat dit lyk of dit nie meer verkeerd is nie. Wat gebeur met daai kind? Hulle verwysingsraamwerk word gevorm deur dit wat hulle sien, dit wat hulle leer. En soos wat dit aangaan, gaan hulle al meer dink, maar op hierdie story wys dat hierdie goeds nie verkeerd nie. Wat gebeur? Hulle word mislei en die gewete word al stiller. Waar aan die ander kant, as 'n mens moeite doen om jou kinders in te skerp in die woord van die Here, dan gaan die gewete reg funksioneer en in mense gebed is dat die Here deur die werking van die Heilige Gees deur die gewete hulle ook sal bring op 'n punt waar hulle soos Dawid sê, Here, ek het gesondig, ek het U nodig, sal U my asseblief kan vergewe. So dis hoekom dit so belangrik is dat 'n mens nie mislei moet word nie, dat jy in die waarheid tyd moet spandeer en kinders geleer word van die waarheid dat die gewete reg kan werk op grond van dit. Dis hoekom Deuteronomium 6 ook so belangrik is, wat sê in hierdie woorde, ons die wet wat gegee is vir die volk, wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees, eerstens in jou eie een. En dan sê in vers 7, en jy moet het jou kinders inskerp, jy moet jou kinders leer van hierdie dinge, inskerp is meer as net so boelangs noem, jy skerp dit in, dat hulle het verstaan, dat dit deel word van hulle mondering. En daaroor spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan, heeltyd. Want hoe meer hulle onderlees in die woord, hoe groter is die kans dat hulle daardeur begelei kan word, om uiteindelik hulle nood aan Jesus te besef. Ek moet dit as teken, moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. Jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou poorte skryf. So, die waarheid is nodig, die woord is nodig vir die gewete om reg te werk. As ons weggaan van die woord af en gevorm word deur ander inligting, dan gaan ons gewete begin stil raak. Dink aan 1 Timoteus 1 vers 18 en 19 wat Paulus vir Timoteus juist hierdie beginsel verduidelik. Hy sê hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe my kind Timoteus. Dis die woord nê, wat hy vir Timoteus, sy kind in die geloof toevertrou. Ooreenkomstig die profesie wat vroeër aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry. En aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. Dan sommige het dit van hulle weggestoot. Die waarheid, die woord.
en aan die geloofskribreek gelyk. En jy sien die gevolg as jy die woord wegstoot, die gevaar wat het inhou. Dink aan Hosea 4 vers 6, my volk gaan te gronde weens 'n gebrek aan kennis, en die ander kant, die positiewe, Psalm 119 vers 11, ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Hoe meer die woord in my hart is, hoe beter sal dit my begelei om weg te stuur van die dinge wat skadelik is vir 'n mens. So dis die gewete, dit is hoe hy werk, en dis die gevaar wanneer hy stilgemaak word deur onderdrukking of deur misleiding. En nou kan die mens die vraag vra, nou hoe, sê nou maar my gewete pla my? Die dinge wat dalk my gisteraand wakker gehou het, die dinge is nie reg nie, wat kan een mens daaraan doen? Wat kan ek nou doen? Ek verstaan in die lang duur, moet om nie onderdruk nie, spandeer tyd in die woord, maar wat doen een mens as jy geweet jou pla? As daar dinge is wat jou pla, wat jy weet, die sonde, die dinge is nie reg nie. Hoor hier die woorde van Hebreërs 9 vers 14. Praat eerst, dis ons die hele Hebreërs baie wat hy wys ons hoe Jesus die vervulling is eintlik van baie dinge van die Ou Testament, die offers en al die dinge wat in hom vervul is. En hy praat daarso van as die liggaam gereinig kon word deur sekere van die offers by uiterlik simbolies wat het oorgedra, dan sê hierdie woorde, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, die volmaakte ewige offer, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Een gewete word gereinig deur die bloed van Jesus. Nie deur om te onderdruk nie. Nie deur na iemand toe te gaan, as jou kundige wat vir jou sê, oké, nee, maar dit wat jy gedoen het, is nou eintlik nie so sleg nie, en jou gewete probeer sis. Dit reinig nie jou gewete nie, dit onderdruk om. Maar om te bely teenoor die Here, Here, ek het gesondig, ek het verkeerd gedoen, ek het die wet gebreek, sal u my asseblief deur u bloed reinig. En kan 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. En dan kan 'n mens, soos Paulus sê, dat jy 'n begeerte het en 'n dryf het om met 'n rein gewete voor God en mense te lewe. Dis wat ek hier wil aanmoedig, 'n gewete wat gesond funksioneer, wat waarsku wanneer hy moet en prys wanneer hy moet, maar nie mislei word of doodgedruk word totdat hy glad nie meer werk nie. En as ons kan terugkom by die gedagte van die ouers dan nou vanoggend, dink 'n bietjie juist wat Efesiërs 6 vers 4 wat ek nou 'n paar keer genoem het, noem wat ouers moet doen, dat hulle hulle kinders moet opvoed in die tug en vermaning van die Here. Waaroor gaan die tug? Dis dissipline, né? Dis om jou kind te dissiplineer, dat te wys verkeerde gedrag het gevolge. Waarmee help dit? Dit help dat die gewete nie onderdruk word nie, dat die gewete sensitief bly om te besef verkeerde dade het gevolge. Dit help om nie te dink ek kan wegkom met dinge wat verkeerd is nie, so dit help die gewete gesond funksioneer. Aan die ander kant, die vermaning van die Here, waaroor gaan dit? Dit gaan oor om hulle te leer die woord van die Here. So dis die ander kant wat ook help. So die tug en vermaning is eintlik al twee dinge wat help dat die gewete nie gebrandmerk word nie. En dan is die gebed van 'n mens se hart, dat die werk van die Heilige Gees en die gewete wat die Here ook gebruik daarin, hulle sal dryf in die arms van Jesus in, om by hom vergifnis van sondes te kry. Wat ek vir jy vanoggend wil noem, is dat jy geweet het dalk besig is met jy. En jy is onrustig, neerslagtig, vreesachtig dalk, want jy weet dinge is nie reg hier binne nie. Is daar vir jy vergifnis en verlossing in Jesus beskikbaar. Hy kan jy geweet ook reinig van dooie werk om die lewende God te dien. Amen. Hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê vir hierdie gedagte net, dat u vir elkeen van ons gebore is na die sondeval, elkeen van ons gewete gegee het, en dat het nie daar is net om ons te treiter en ons skuldig te laat voel nie, maar het daar is om ons te beskerm en te dryf in die arms van Jesus in. En ek dink so die eerste plek waar ons dit sien in die Bybel na Adam en Eva gesondig het, waar hulle gaan wegkruip het toe u kom,
en hulle versteek het omdat hulle skuldig gevoel het en gevrees het oor dit wat hulle gedoen het. Sien ons al die eerste werking van die gewete om te besef, maar dinge is nie soos wat het was voor die tyd nie. En ek bid, Here, dat U asseblief ons sal help om nie ons gewete te onderdruk of ons self te mislei deur die woord een kant te sit en die opinies van mense te glo oor sake wat U sonde noem, wat hulle sê nie sonde is nie, en daardeur die werk van die gewete belemmer eintlik nie, maar dat ons met 'n rein gewete voor U sal wandel. Here, dan wil ek nie nalaat om te bid, dat as hier vanoggend in hierdie gehoor iemand sit, wie se gewete juist dalk in die nag hulle gepla het en vanoggend gepla het, dat hulle sal weet dat daar hoop is in Jesus, en dat hulle na U toe sal vlug vir vergifnis vir hulle sondes nie. Baie dankie dat ons U daarvoor kan vertrou, in Jesus se naam, amen. Net voordat ons die slotlied gaan sing, en ek wil graag vir U, het ons toe Halleluja lied 78 kon kry. Ek gaan die woorde net lees voordat ons het sing, maar net voordat wie uitnooi na vanmiddagse diens, waar ons gaan kyk na swak gewete, is amper net so erg soos 'n gewete wat stil raak, is 'n gewete wat waarskie, wanneer hy nie moet waarskie nie. En ons gaan kyk hoe werk dit, en uiteindelik hoe die Here ons kan help om met 'n rein gewete voor hom te wandel. Nou, ek wil graag so 'n paar woorde vir U lees oor Halleluja lied 78, hoor hoe mooi druk hy dit uit. Hy sê, siel vol kommer, en vol smart, by die kruis is heil. Daai bekommernis, daai smart van 'n gewete wat jou pla. Bring die weeklag van jou hart, by die kruis is heil, daar's redding, daar's vergifnis. Fluister al jou leed hom sag, Jesus gee aan swakkes krag. Spreek vermoeide, hy gee ag, hy luister, by die kruis is heil. Dan kan een mens sing, die tweede vers het ons om ook daar, dan kan jy sê, hef een blye danklied aan, by die kruis is heil. As jy besef, Jesus kan jou vergewe, dan is daar blydskap wat een mens saam met dit kan hê. Kom sing daai twee verse,